Nou as jy vandag mense met plakkies sien rondloop en hierdie blou plakkers en jy wonder waaroor gaan dit? Wel 23 Februarie is CHOC se flip-flop day en hulle moedig natuurlik Suid-Afrikaners aan om plakkies te dra. Jy gaan nou uitvind presies hoekom en jy kan 'n plakkertjie koop teen R10 en deur dit te doen kan jy die organisasie ondersteun en hulle ondersteun dan nou weer families en kinders wat met kanker gediagnoseer is. Vanoggend is ons so geseën want ons het 3 merkwaardige vroue in die ateljee. Ons het die Paediatriese Onkoloog Dr Buchner en dan Schomper van CHOC se Noordelike Streek en dan het ons iemand hierso wat 'n kanker survivor is. Wat 'n storie. Nicola Mudau is ook saam met ons in die ateljee. Goeiemôre dames. Goeiemôre. Lekker om hier te wees. Ek wil net vir julle sê ons is baie dankbaar dat ons vandag plakkies kan dra danksy julle by die werk. 'n Mens voel sommer onmiddellik baie meer ontspanne. Dr. Kom ons begin by die mites wat daar steeds bestaan rondom kanker. Daar is hierdie persepsie dat kinders nie kanker kan kry nie. Dis meer ouer mense wat kanker kry. Hoe lyk die statistiek in Suid-Afrika? So daar is kinders kan definitief kanker kry, maar ons ontmoet dikwels mense wat nog steeds dink dit is nie moontlik nie. So as ons kyk na hoeveel kinders ons verwag, as ons kyk na die statistiek in vergelyking met eerste wêreldse lande, dan diagnoseer ons wel nie al die kinders wat eintlik veronderstel is om statisties die syfers pas nie met die statistiek nie, maar ons sien tussen 2500 en 3000 kinders wat nie gediagnoseer word met kanker 'n jaar in Suid-Afrika. So dis baie. Dit is regtig baie mense sou nou nooit kon dink nie want jy sien dit nie, daar word nie gereeld daaroor gepraat nie. Maar Nicola, jy's een van daai mense wat soos hulle in Engels sê 'n survivor is. Wat 'n getuienis. Vertel ons net so 'n bietjie oor jou diagnose en jou stryd wat jy oorwin het teen kanker. Yeah, so I was just shy of 15 when I was diagnosed. And, as they say, I was in my perfect health era, doing so well in school, doing so well in sports. And one day I just had this tummy ache. And I think one of the things I'm so grateful for is my parents didn't doubt me or anything. We literally just went to the doctor and the doctor was like, "Hi, something is wrong here." And they then transferred us to Pretoria. So I'm from Lephalale, Old Alazarras. So the drive and forth started there. And at that point, as we got to the doctor, they were like, "Listen, you're too young for it to be something really serious. We're going to operate." And post that, we then tested it out and it was actually cancer. And I think at that age, you almost start doubting yourself. Like it cannot be, you've never heard of that. So that isolation element was quite a bit of a challenge. En soos jy sê, daar's ook vrees soms gekoppel aan daai woord kanker. En ek kan my net indink op so 'n jong ouderdom om deur al die behandeling te moet gaan dat daar dalk ook vrees was. Hoe het jy dit bestuur? Ek wil nie eers die woord oorkom gebruik nie. Hoe het jy daai vrees bestuur? So I must say I'm very grateful. My parents, although we didn't have a lot of knowledge, we relied on a lot of different support structures. My school at the time was absolutely fantastic. Everybody rolled in to support us. And that's actually when we met CHOC. And for the first time, you almost feel like you're so alone and you're the only family that's gone through this. But when you walk into that CHOC house and you see all these different families, children as young as 6 months, and the parents get to parent each other, that was one of the best blessings that we had. Iemand in 'n situasie soos wat Nicola was, het baie ondersteuning nodig. En nie net die pasiënt nie, maar ook die hele familie. Gesels met ons oor die tipe ondersteuning wat CHOC vir families soos Nicola bied. En soos Nicola sê, dis waar CHOC begin het. Dit was 'n groep ouers 45 jaar terug. Ons is hierdie jaar 45 jaar oud. Wat besef het, hierdie pad kan hulle nie alleen stap nie. Emosioneel het hulle ondersteuning nodig, finansiëel het hulle ondersteuning nodig. En dis wat CHOC inskop. So ons skop in en ondersteun die ouers deur ouers wat van ver af kom, akkommodasie, vervoeronkoste, ons gee fisies geld in die hand en sê deur ons maatskaplike werkers wat op die vloer is, wat die pad saam van breaking of bad news met hulle stap, gaan huis toe, gaan sien julle vader, julle sissies, julle boeties, maar kom terug en maak behandeling klaar. Ons doen food parcels, ons doen omgeepakkies, care bags, alles net om die kind in behandeling te hou, want dit is 'n 7 maande tot 'n 3 jaar periode, dit is 'n lang periode, en as die ouers nie ondersteuning kry van die buiteorganisasies, gaan hulle nie hierdie pad kan klaarstap nie. Ek kan nie oor praat, ek raak altyd baie emosioneel oor, en ek dink regtig soos julle soos engele op aarde vir my, want ek dink
I can't even imagine what it must be like to get diagnosed at a young age, not just for you, for the parents involved, for the support structure. And you really do need everyone to like keep your hands up high. En wat julle doen met CHOC is maar net so ongelooflik dat julle net wil ander ondersteun en mense bystaan om 'n verskil te maak wat deur hierdie reis moet gaan. En daar is pragtige stories. You're one of those success stories that comes out and it's so beautiful. Maar die realiteit is dit eindig nie so vir almal altyd nie. En daai moet ook moeilik wees om daai ouers te ondersteun daarna. Ja, en dis is hoekom ons maatskaplike werkers het. So ongelukkig kinders word nooit laat gediagnoseer. Oorlewingssyfer in Suid-Afrika is 55%. So kinders sterf. En dan stap ons maatskaplike werkers ook die pad. Toe ek by CHOC begin, Keeping More Than Hope Alive, ek het altyd gedink dit is die survivors, maar dit is ook vir die ouers wat 'n kind verloor. So ja, ons is heeltyd by die ouers en maak seker almal word nagekyk. Daar is ook 'n mite dokter dat kanker 'n doodsvonnis is. Soos ek sê, as jy daai woord hoor, dan voel jy onmiddellik dit is dood en jy voel daai pyn. Ek het self ook my ouma aan kanker afgestaan. So jy ken daai gevoel, jy ken die reuk, jy ken alles wat daarmee geassosieer word. Maar dit is inderdaad net wat dit is. Dis 'n mite. Dit is nie noodwendig 'n doodsvonnis nie. Ek weet dat julle ook byvoorbeeld kyk na die vroeë identifisering van simptome vir kinderkanker. Ja, ek dink dis een van die redes hoekom ons in Suid-Afrika nog nie heeltemal soveel oorlewende kinders het wat survive as oorsee nie, is omdat ons pasiëntjies baie laat by ons uitkom dikwels. Veral die pasiënte van ver wat nie dadelik weet die dokters, die ouers, die gemeenskap besef nie dadelik wat is fout nie. So CHOC is deel van hierdie vroeë waarskuwingstekens veldtog om die nuus daar uit te kry dat kinders kan kanker kry en dat 'n kindjie wat snaakse simptome het wat nie beter word nie, dat mens verder moet soek en verder moet kyk wat is die onderliggende probleem. Kom ons kyk na daai vroeë simptome. Dalk is daar ouer wat vanoggend luister en dit kan hulle help. So hierso is dit op die skerm. Ek dink die belangrikste van hierdie, as mens na dit kyk, die boonste een is daar sê seek medical help early for persistent symptoms. So as jy deur die lysie gaan, dikwels kry kinders 'n bietjie geswelde kliere of hierdie is dinge wat algemeen gebeur. Dit beteken nie jou kind het kanker nie. So ons wil nie paniek saai met hierdie waarskuwingstekens nie. Ek dink die belangrikste vir ouers om hier en vir mediese mense om hier te sien is dat as die kind nie beter word nie, as daai simptome aanhou, wanneer dit behandel word maar dit hou aan, dan is dit dalk iets anders en dan is wanneer ons moet gaan soek of daar nie dalk onderliggend iets soos kanker aan die gang is nie. Want hoe vroeër jy hulp kry, hoe beter, Absoluut. nee, absoluut. Ek wonder wat daartoe lei dat of dit net bewusmaking is hier in Suid-Afrika, is daar nie genoeg bewusmaking nie? Is dit dat ons nie die nodige hulpbronne het om betyds hulp te kry nie? Wat is dit wat veroorsaak dat die kinders nie betyds die hulp kry hier in Suid-Afrika nie? Dis maar 'n groot deel van omdat pasiënte ver weg woon van waar die sentra is en pasiënte wat in klein in areas is wat ver van die groot hospitale is. Daar is maar net nie eintlik die kennis dink ek in die kleiner klinieke en die gesondheidstelsel tot in daai areas wat ver van die groot hospitale is nie. So vir ons bly dit maar om die junior dokters en die susters oral op te lei en dis ook wat CHOC doen. Hulle is ook betrokke by opleiding en bewusmaking in die areas wat ver van die hospitale af is om seker te maak dit word nie daar gemis nie. Nicola, hoekom wou jy betrokke raak by CHOC? Hoekom wil jy deel geword het? Jy's dien op een van hulle komitees. So yeah, as I said, CHOC was for us really a turning point in our story. I remember my parents sitting in there, and the CHOC mom and dad at that stage was Willie and Tani Mimi, and they parented my parents through this journey. So for me, that was such a supportive structure that I would love for any child going through this as a family to have that type of support. And the other thing I think that's very important is that like childhood cancer still has quite a big stigma. So the reason I'm so involved in here is just to remind any parent that's in here, it's not your fault. It's not because your child ate you too many sweets. It's not because of the wrong friend. It's not because you don't believe enough or you don't pray enough. You know, those are the type of stigmas that we need to break. And it's only to remind people that like childhood cancer is, for most of us, just a season of your life and not a lifetime. 14 years ago, you know, I think everybody thought it was the end of the world, but a part of me can't even remember that part of the story. So CHOC is there to keep hope alive.
En vandag Ina dra ons plakkies en jy koop 'n plakker en wanneer jy byvoorbeeld nou Nicola se storie hoor, dan dink jy wat 'n verskil gaan my plakkies maak? Wat 'n verskil gaan my plakkertjie maak? Maar dit en ook Flippie, ek hou baie van Flippie, julle mascot. Dit het alles 'n dieper betekenis en dit kan noemenswaardige verskil maak. Ja, ek kry goosebumps waar ek nou hier sit. En net om die emosie te sien. Dit is waar die pediatriese onkoloog, een van die pediatriese onkoloë het eendag gesê, ons is nie daar om kanker te veg nie. Ons is daar om kanker te wen. So dit is die een kant. En aan die ander kant sit Nicola aan my, dat as ons die vroeë simptome ken, kom die kinders vroeër by die pediatriese onkoloog uit en hulle het 'n kans om kanker te oorwin. En dan elke ou wat vandag sy plakkie aan sy voet sit, sê vir die wêreld daar buite, ons ondersteun kinders met kanker, ons ondersteun die mediese span, ons is daar en ons sal seker maak dat elke kind 'n kans het op oorwinning. Ek kan my net indink wat dit vir iemand moet beteken, 'n kind, as hy sien die mense loop met die plakkertjie aan om te weet dat daar al hierdie ondersteuning vir hulle is. Nicola, ek wil vir jou vra, as daar iemand dalk kyk wie se kind met kanker gediagnoseer is of 'n kind wat self met kanker gediagnoseer is, as 'n oorwinnaar, wat sou jou boodskap aan hulle wees vandag? I think, childhood cancer is such a family journey. So as much as, the child who's affected at the moment needs support, the whole family needs support as well. So most of the time, the people around you want to help, they just don't know how. So seek help from your supportive structure. Also involve the school. I think it's more, everybody in your community gets a chance to learn, yeah. So many children from my school who had never encountered cancer before, that was a chance for them to also not realize that cancer is not a death sentence. So be open about it, seek support and reach out. Nou is my so mooi. Ek wil net vir sê my niggie se dogtertjie is oorlede aan kanker toe sy baie jonk was. En ek dink dit is so mooi dat ons so 'n dag het wat ons die stickers gaan koop vir R10 en ons almal gebruik R10 vir nonsens eintlik. En ons kan R10 spandeer om 'n sticker te koop om julle te ondersteun in wat julle doen en ek dink dit is fantasties. Absoluut, en ons almal kan nie noodwendig daar uitkom nie, maar julle is ons hande en voete en ons bid ook vir julle vir sterkte, want dit is moeilik, nee, soos wat jy sê, ons dink soms net aan die kankerpasiënt, jy dink aan hulle familie, maar nie die maatskaplike werkers en die dokters en die verpleegpersoneel wat elke dag hierdie mense moet ondersteun. Dankie vir die werk wat julle doen en dankie dat julle vanoggend hier was. Soos wat Jennifer sê, gaan uit en koop die plakkertjie. Dra jou amper sê pantoffels. Nie pantoffels, jy dra jou plakkies vandag en kom ons ondersteun en maak seker dat jy ook bewusmaking skep en jouself vergewis van hierdie baie belangrike feite. Dit was die Paediatriese Onkoloog Dr. Buchner, Ina Schomper van CHOC se Noordelike Streek en natuurlik die kinderkanker oorwinnaar, as daar so 'n woord is. Ek dink daar is. Ja, survivor. Nicola Mudau, baie dankie weer eens vir julle tyd.